Hierdie is nou jou. Wanneer jy dit dra, verteenwoordig jy die hele familie. Enige ledemaat waarop 'n tattoo voorkom, amputeer ek self. Kan jy jou pa imagine as jy een van die kosse braakies met huis toe bring? So, ontmoet my nuwe kerel. Sing jou woorde teen my vas. Jou hele lewe in 'n tas. Ons hierdie avontuur te perd doen. Is die liefde nie mooi nie? Wat doen, Flappy? Soek die appel. Daar is hy. Kijk. Sa. Ja.